Hoe daar hartlik welkom hêse by ons maandagoordenking. Is vir ons so lekker om jou weer hiersonde te kan verwelkom en ook op hierdie platform te kan sien. En ons hoop en bid regtig dat hierdie oordenking jou ook sal help en hierdie week ook sal help dat jy meer van Jesus ook sal raak sien. Nou hierdie afgelope weke wat verby was, as ons besig met ons oesfeesvieringe en veral die naweek wat verby was, was die groot oesfeesnaweek geweest waar ons regtig net as gemeente vir Jesus dankie gesê het vir alles wat hy gedoen het ook. En ek en jy weet ook dat oeste kom nie noodwendig uit onsself uit nie. Dit kom van hierwys af en dit is die Here. Dit kom van God af alleenlik en en God het gekom en en hy het regtig ons kom seën om soveel verskillende maniere as 'n gemeente en jy's hierdie week wil ons spandeer om net regtig dankie te sê goed ook. En al was dit nie noodwendig baie ons oes vir self ook geweest nie, glo ek weet jy ook, daar's oes wat in jou lewe ingekom het waar jy ook dankbaar kan wees teenoor die Here ook. En wat ons net kan help om vandag te besef hoe goed God is en hoe hy kom gee in ons lewe en hoe ek nie hy dankbaarheid kan toon ook teenoor die Here ook. Nou baie keer wanneer ons in verwondering kom oor iets, dan lei dit na dankbaarheid ook. Nou en presies dit vandag waar ons wil gesels. En ek weet nie wanneer laas was jy in verwondering oor iets wat die Here miskien gedoen het? of wat ietsoun kan gevang het waar jy net net wening die woorde wow gesê het of wow dit is amazing of dit is wonderlik en ek dink ons word word nie meer so baie verwonderd in vandag se tyd nie en en wanneer ons verwonderd is en wanneer ons kom op 'n plek van verwondering om kom maar gouelik ook 'n dankbaarheid soos ek is so dankbaar ek kon hierdie beleef het of gesien het of ervaar het in my lewe ook nou in Psalm skryf hy Psalm skrywer net oor hoe goed God is en hoe wonderlik God is en hoe ons in verwondering met hom kan staan en hoe hy wondering dan uitspeel ook in dankbaarheid en ons lees saam te Psalm 103 vanaf vers 1 tot 11 wat sê ek wil die Here loof met alles in wat in my is wil ek sy heilige naam loof ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie dit is hy wat al my sonde vergewe wat al my siektes genees wat my red van die graf en met my liefde en ontferming kroon wat my die goeie in die oorvloed laat geniet my die jeugdige krag van my van van die Arendskenk. Die Here laat geregtigheid en reg geskied aan almal wat verdruk word. Aan Moses het hy sy wil bekend gemaak, aan Israel wat hy van plan was om te doen. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons ons sonde nie bly toereken nie en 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 vir ewig um, Truenig bly nie. Hy handel nie met ons volgens ons sondes nie. Vergeld ons nie met ons ongeregtighede nie, want so groot is ehm um, as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat om dien. Nou ek dink hieso kan ons dadelik die die gevoel kry die psalmskrywerheid oor hoe hulle in verwondering staan hy teenoor hoe goed en amazing die, die Here is net nie. En 'n mens kan sommer deur daai woorde en deur daai gesprek besef hoe dankbaar hy ook is. Dankbaar dat hy dit kan raak sien en besef hoe goed God is. Nou iets wat ek nogals ehm um, agtergekom het van verwondering en dankbaarheid ook is ons gaan dit mis in ons lewe as ek nie dit nie noodwendig raak sien nie nou eet in vandag se lewe en ek dink jy weet dit ook goed ek dink vandag se lewe is so gejaag en ek dink baie keer hardloop ons so baie van die een ding na die volgende ding na die volgende vergadering na die volgende projek na die kinders se volgende ding waarbij hulle moet wees dat ons so maklik die Here kan mis in die proses dat ons so maklik lewe kan mis dat ons so maklik goed kan mis wat God doen en mee besig is in ons lewe dat ons nie kan verwonder raak nie en in die proses ook miskien nie dankbaar kan raak nie want ons jaag so Dit kan baie kere die Here mis. Ek dink die Here is so besig in ons lewe en as ek en jy bietjie kan stil staan en stil raak en oomblikke skep in ons lewe waar ons regtig maar kyk en soek na God en sien baie besig is, gaan ons in verwondering begin staan en sê, "Wow, kyk waar is die Here besig. Kyk wat doen hy. Kyk waarmee, wat sê hy vir my. Kyk hoe kommunikeer hy deur die skrif of deur die woord of deur die kerk vir my." En dan kan mense 'n hart van dankbaarheid ontwikkel as mense besef hoe goed God is en alles wat hy mee besig is in ons lewe ook. So Miskien vir jou vandag. Wanneer laas was jy verwonder oor die Here? Wanneer laas het jy stil gestaan en werklik raak gesien hoe goed hy is? Mag jy dalk iewers vandag 'n tyd afknyp. Mag jy iewers gaan stil raak of iewers gaan sit op 'n klip of miskien iewers in jou tuin en regtig net stil raak en sien en kyk waar is die Here besig en mag jy verwonder staan oor sy goedheid en mag jy hom loof en dankbaarheid oor alles wat hy doen. Wak. Kom ons bid saam vandag. Here ek sê vir U dankie nê dat U sulke ongelooflike God is. 'n God van wonderse, God van liefde, 'n God wat nie opgee nie. Here ek bid vir elke persoon vandag wat hier na luister. Here mag elkeen van ons verwonderd weer staan oor U. Mag ons besef Here hoe goed U is en mag ons dankbaarheid net uit ons uitvloei as gevolg van dit. Here help ons om raak te sien. Help ons om U raak te sien Here. En dat ons nie net so vinnig verby dinge sal gly dat ons U mis in die proses ook nie. Ons loof en prys U net weer eens vir 'n dag, vir 'n lewe, vir asem. Awesome. En ons bid al oor die dinge in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam gekeer het. Mag jou maandag goed wees. Tot môre. Mooi bly.